Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkend tyd saam. Ons kyk na die woorde van die topleiers in Christendom en nie in die moderne Christendom. Ons kyk nie na Billy Graham of Joel Osteen of Oom Angus Bakken se woorde nie. Ons kyk na die topleiers wat saam met Jesus geleef en geloop het. Wat hom persoonlik geken het, wat saam met hom vis geëet het en braaivleis gehou het. Ek dink wat saam met hom gelag het en gesien het hoe sy behind the scene, daai tipe taal. Ons kyk na wat sê hulle oor Jesus. Kom ons gaan kyk vandag wat sê Johannes in hierdie woorde. 1 Johannes 5 vers 14 sê, dit is die vrymoedigheid wat ons voor God het, dat wat ons ook al volgens sy wil vra, hy na ons luister. As ons dan met die wete leef, dat hy na ons luister, na wat ons ook al vra, weet ons ook dat hy die versoek wat ons gevra het, sal toestaan. Hierdie woorde kom iets uit Jesus se woorde. Daar was 'n dag wat Jesus vir Johannes hulle gesê het, wat julle ook al die Vader in my naam vra, sal hy vir julle gee. En dan leer Jesus hulle om nie te twyfel nie, maar om na die wil van die Vader te soek en het dan met vrymoedigheid en boldness te pursue, klop en vir julle sal oopgemaak word, vra en julle sal vind, soek en julle sal kry. En as jylle enigiets die Vader vra in my naam, dan sal die Vader het vir jylle gee. Johannes gaan eindelijk verder en sê, daar was 'n dag toe Jesus dit vir ons geleer het. En nou is ek en jy hier, en ons is kinders van God, en ek wil vir jylle sê, bid. Bid met boldness, bid met confidence. Soek na die Here se wil. En hier is dit, as jy 'n kind van God is en in Jesus glo, en jy bid met geloof en vrymoedigheid en passion, hy sê, ek kan amper vir jou sê, jy het al klaar. Hy gaan dit vir jou gee, want dit is wat Jesus ons beloof het. En dan, in die eerste paar dae, nadat Jesus opgevaar het en kerk begin het, het Johannes hulle wonderwerke gesien, hulle het die amazingste goed gesien gebeur, en kerk het begin met God wat gebede beantwoord. Hoekom sal dit nou anderster wees? Ek en jy is 'n kind, ons soek sy wil, en ons vra met opregtheid. So ek wil vandag bid vir die gebedsversoeke in jou hart, dat die Here wonderwerke in jou lewe sal doen en dat jy dit sal getuig en vir mense sê, wat ek bid en opreg vra in die naam van Jesus, het ons Vader vir ons gegee. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons land het soveel behoefte. As nou mense wat luister met soveel behoefte, bekommernis oor kinders, huwelik, finansies, liggaam, siekte, geweld, Here, en ons kom en ons bid kinderlik in die geloof van Jesus Christus, dat wat ons ook al die Vader vra, Jesus dit al reeds by die Vader genoem het en in Jesus se naam ons dit gaan kry. Here, help ons met hierdie geduld, help ons met hierdie geloof, help ons met hierdie verstaan dat U is ons goeie Vader en U wil ons help. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir elke belofte, dankie vir elke wonderwerk, dankie vir elke mooi storie. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.